aan, broers en sisters, en welkom by ons aanbiddingsdienst met sang en gebed vir woensdag 6 april. Vanaand is ons onder die tema, Vader, in u hande gee ek my gees oor. Mag ons ook deur middel van sang en gebed, so ook ons Here Jesus Christus eer, wanneer hy so in die kruis van Golgotha vir ons sondes gesterf het. Kom ons open dus ons aanbiddingsdienst met sang en gebed, deur saam te sing gesang 523 verse 1, 8 en 9, wysie 51. Gesang 79 verse 1, 8, 9 en 10, wysie 151.
ons verneem die dagwoorde vir woensdag 6 April. Ons dagteks: Wie het die gees van die Here bestuur en as sy raadsman hom onderrig? Jesaja 40 vers 13. Ons leerteks: O diepte van die rykdom en wysheid en kennis van God, hoe ondeurgrondelik is sy oordele en onaanspreeklik is sy weë. Romeine 11 vers 33. Ons gesangvers: U is wonderbaar van raad, ondeurgrondelik soos die see is U weë. Soms is daar net skrik rondom, maar dan kom U die magtige en sterke en verlos deur wonderwerke U bedreigde eiendom. Gesang 58 vers 4, wysie 155. Laat ons bid. Magtige en ewige Vader, werp my nie weg van U aangesig af nie en neem die Heilige Gees nie van my weg nie. Herstel my in die vreugde van verlossing en gee in my 'n gewillige ingesteldheid om my te onderhou en vol te hou. Amen. Kom ons sing verder uit Gesang 529, Gesang 529, verse 1 en 2, wysie 99. Gesang 70 verse 1 en 2, wysie 127.
Ons skriftuurlesing vind ons in die boek van Lukas 23 vers 46 waar Jesus het hard uitgeroep: Vader, in u hande gee ek my gees oor. Na hierdie woorde het hy die laaste asem uitgeblaas. Dit is die woord van die Here vir nou en vir altyd. Amen. Ons sing dus verder uit Gesang 527, Gesang 527, altwee die verse, wysie 1, 6, 5. Gesang 80, verse 1, 4 en 5, wysie 216.
Laat ons bid. Dierbare God en Hemelse Vader, Here op hierdie woensdag aand, kom ons in nederigheid voor U staan. Dankie Here vir nog 'n geleentheid wat ons het waarom deel te kan maak aan aanbidding, sang en gebed. Ja Here, ons herdenk ook in hierdie aand, Here, wanneer U U laaste woord uitgeroep het. En nie net uitgeroep het nie, maar hard uitgeroep het. Vader, in U hande gee ek my gees oor. Dankie Hemelse Vader, dat U vir my sondes kom sterf het. Dankie Here, dat U vir my aan die kruis, aan die kruis gedink het. Dankie Here, dat ek weet daar is verlossing, want U is met ons. Dankie vir U werk op aarde. Dankie dat U U beker voluit gedrink het en U lewe voluit gewy het aan die wil van die Vader. Leer my ook, Here, soos ek elke dag wandel, om volgens U wil te lewe en te wandel. Seën ons, Here, seën ons gemeente, seën ons kerk, en wanneer ons ook in hierdie aandure 'n onstuimige nag het, onsekere nag het, probleme en kommer het, weet ons ook dat U altyd daar is. Dit vra ons en bid ons in Jesus se naam met danksegging. Amen. Gesang 657. Gesang 657 verse 1, 2, 3 en 4, wysie 37. Thank you.
Gesang 82, al 5 die verse. Gesang 82, al 5 die verse. Versie 152. Ons sê baie, baie dankie, liewe broers en sisters, dat jy deel het gemaak het van ons aanbiddingsdienst met sang en gebed. Mag ons ook in hierdie aandere weer eens onszelf herinner van die kruisdood van onze hemelse Vader, waar hy tot op die einde nog steeds aan ek en u gedink het. Mag ons daarin, daar die oortuiging en versekering het, dat Jesus ons nooit sal verlaat nie. Kom en ons ontvang die seën van die Here.
Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van sy Heilige Gees bly met ons van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Ons wens u dus 'n rustige nag toe. Wees veilig en wees geseend. Baie dankie.